Daar was vandaag weer krachtonderbrekings landwijd. Volgens Eskom wordt daar hard gewerkt om die netwerk weer stabiel te krijgen. Daar wordt ook vragen gevraagd over de reden voor het skielike besluit om beerdkracht weer in te stellen. Wij welkom bij vanavond het programma en ik verwelkom nu de adjunct-redacteur van het rapport, Inge Keune, om over Eskom zijn problemen te gesels. Inge, baie welkom. Goedenavond, lekker om je te blij om te zien, kom. Is daar een elektriciteit die zo op kijken. Ik heb ze met donker kleuren, hè? Dat is je gemoed. Wat zie jij over wat ons vandaag weer ervaren? Ons is nou weer stadig aan bezig om weer gewoon te raken en hierdie nie meer normaal. Maar dit was so 'n elementige skok geweest toe die beerdkrag so skielik begin. Fase 2 tot 4 nou. 2 tot 4, eindelijk ongekende beerdkrag. En daar was geen vooraf waarskuwing geweest. En dus kom die president ook sê, hy is geskok. Maar ik denk, maar ons wil een beetje meer van die president hoor als net skok. Maar intussen het is gehoor van Zize Kotwa, waar die ANC sy presidentskantoor bestuur, dit gesê hulle vermoed sabotasie. Man, ek het net so gevoel, dit is een beetje van een lompe uitlating wat hy daar gemaakt het. Je weet, daar is nie enige iets so ver wat ek gesien het, wat duide op dat sabotasie is nie. Ek denk op een manier, ek wens amper het was sabotasie. Maar, want jy weet, as ons kon, wie sou dit dan gedoen het? As het sabotasie is, daar is net waarde vir iemand daarin, as ons kon weer is hulle. Jy weet, as jy probeer iemand afdreig met sabotasie. En in die tweede plek, was dit maar sabotasie. Dan kon ons die Bella Hamels gevang het wat het doen, en ons kon hulle uit die stelsel uitgehaal het, en dan het alles goed gegaan. Maar die probleem waarmee ons sit, is, dit is baie erger as sabotasie. Dit is op 'n klomp verskillende vlakke, is daar ernstige probleme binne in Eskom, in termen van volhoudbaarheid. Ons is nou eindelijk bij dag zero op een manier waar voorintoe kan ons nie aangaan. Asof ons gesaboteerd word deur Eskom. En ons sluit in besighede wat nie kan besigheid doen nie, die gewone mense, huishoudings wat nie kan kos kook in die aand nie, en dan sien jy ook die chaos met die verkeer natuurlijk. Ja, jy weet, als van die kenners wat sê, dat iemand se raming is 1 miljard rand per dag, wanneer ons by fase 1 is. Sure. En so verdubbel het, so as ons by fase 4 trek, kost die ekonomie 4 miljard rand per dag. Geld wat ons nie het nie. En dit vir klein besigheid, vir die boere, kan dit vir 'n ou wat net wins maak, of net kop bo water hou, kan dit die einde van sy besigheid beteken as hierdie beerdkrag vir enige onbehoorlike tydperk aanhou. So vandag in die parlement het ons gehoor van al ons politieke partye, hoe bekommerd hulle almal is, ook die ANC, oor hierdie gemors wat ons nou in die gesig staar. Ja, jy weet, ek is bly die ANC is bekommerd, ek is bly die president is geskok en kwaad, maar ek onthou, herinner my ook 1 jaar gelede, toe Eskom gesê het, ons gaan 0% verhogings gee. En die eerste oomblik wat die vakbonde iets daaroor sê, het Pravin Gordhan ingegryp en gesê, nee, ons gee vir hierdie mense verhogings. Wat moets gebeur het, baie lank gelede al, is dat daar die pijnlijke ingrypings gedoen moes geword het. Ja. Ons moes van personeel by Eskom ontslaag geraak het. Die ander ding is wat my bekommer, is dit is 1 jaar na, jy weet, president Zuma is vir 1 jaar lang weg, ons sit nog steeds, Eskom sit met kontrakte, wat ons weet korrupte kontrakte, of bedenklike kontrakte is. En die kontrakte hou maar net aan. Met ander woorde, wie ook al op een onregmatige manier aan hulle kontrakt gekom het, en wat 'n minderwaardige diens lever, hou maar net aan om het te lever. Ja. So, ek hoop hierdie kommer gaan nou een of ander tyd omgeskakel word in aksie, want daar is daadwerklike optrede nodig. Jy het nie gehoor vandag dat die ANC enigszins verantwoordelikheid aanvaar vir hierdie situasie nie, en jy het ook nie gehoor dat hulle self herinner daaraan dat die einste Zuma 'n tyd gelede in die parlement gesê het, beerdkrag is iets van die verlede. Ja, absoluut, want dit is dieselfde mens wat laas voor die verkiesing die krag met diesel aan die gang gehou het, maar ons is nou by die punt waar Eskom kan nou nie eens meer bekostig om met diesel die krag aan te hou voor hierdie verkiesing nie. Die einste Pravin Gordhan, na wie jy nou verwys het, het ook vandag gesê, hulle gaan nou sogenaamde consultante of ingenieurs dan nou inroep om te kom help met die probleme daarby Eskom. Dink jy dit gaan 'n verskil maak? Wel kyk, ek dink een van die vele probleme wat Eskom het, is dat hy ongelooflik baie kundigheid verloor het deur die jare, jy weet. Mense wat daai vlak van kundigheid het wat ons nodig het, kan baie goeie salaris op ander plekke kry in 'n plek wat nie so 'n werkplek wat nie so onstabiel is soos wat Eskom was nie. So jy weet, ons moet die kundigheid maar kry van waar ons dit moet kry, maar daar moet op 'n
baie groter manier geherstruktureer word. Daar moet na die verkrygingsprosesse binne in Eskom gekyk word. Daar moet 'n hele klomp goed gedoen word en natuurlik moet daar personeel verminder word. Die graderingsagentskappe kyk reeds na Eskom as soort van ons grootste las wanneer dit kom by die moontlikheid van buitelandse beleggings. En ek is seker die buitelandse beleggers kyk ook nou na ons en sê dit lyk maar donker. Ja, op hierdie stadium is Eskom eintlik net een groot hoop skuld. Jy weet wat, hy is nie eintlik meer 'n winsgewende maatskappy nie. Hulle skuld staan op 400 miljard, nee, van 40 miljard af toe president Zuma oorgeneem het. So al wat dit is, is 'n groot, geweldige groot las en 'n geweldige, en dit is waarna die graderingsagentskap kyk, 'n risiko vir die ekonomie van Suid-Afrika. Wat gaan die uitwerking hiervan wees op die verkiesing of die verkiesingsuitslae? Dit is 'n groot ongemaklikheid vir die ANC, want jy weet wat, die elektrisiteit is soos die weer, dit affekteer almal. Die vrot skoolstelsel affekteer jou as jy kinders op skool het. Die slegte gesondheidsorgstelsel affekteer jou as jy siek is. Die dienste affekteer, jy kan jouself 'n pad daar uitkoop. Maar Eskom, of jy kan miskien nog by jou huis krag op 'n manier bewimpel as jy baie geld het. Maar jou besigheid, jou fabriek lê daaronder, of jou werkplek, of jou winkel. So daar is niemand wat nie aangeraak is deur Eskom nie. So dis 'n absolute tasbare mislukking van die ANC wat ons elke dag voel wanneer ons ligskakelaars aansit. En ons is van die laagste vlak in die samelewing, as ek het so kan noem, tot die hoogste gestoot is. Daar is niemand wat heeltemal immuun is daarteen. Baie dankie vir jou insigte vanavond.